Muziek Baie welkom by hierdie mosaïek oordeenking. Ons tema is 'n berouvolle hart. Ons gaan vir ons lees uit Psalm 51 vers 3 tot 5 en ons gaan ook kyk na 'n gedig van W.E.G. Lou. Kom ons luister na die Bybel. Wees my genadig o God. Na u goeirdertienheid delg my oortredinge uit na die grootheid van u barmhartigheid. Was my heeltemal van my ongeregtigheid en reinig my van my sonde. Want ek ken my oortredinge en my sonde is altyd deur voor my. Ek wil die stelling maak dat 'n berouvolle hart is ook 'n hart wat oorgaan tot aksie. Ons lees in die verhaal van koning Dawid in 2 Samuel 11 en 12 dat nadat Nathan hom tot sy sinne gebring het en hy besef het hoe groot sonde hy gedoen het dat hy daarna vir 7 dae op die grond gaan lê het uh, hy was bekommerd oor sy kind by Batseba maar dit was ook 'n teken van sy berou van hoe spyt hy was hoe berouvol hy was dat hy so ver geval het en dit laat my dink aan die verhaal van die verlore seun in uh, Lukas 15 daar lees ons dat die seun toe hy nou besef hoe droog hy gemaak het tot sy sinne gekom het en toe hy gesê ek sal opstaan en na my pa toe gaan. En dan lees ons daar uit gesê pa, ek is teenoor u en teenoor God gesondig. Kom ons luister na die gedig. So baie ou gedig, amper 90 jaar oud, want dit is al in 1930 gepubliseer, maar steeds so wonderlike gedig oor ons tema, 'n berouvolle hart. Ek sal opstaan. Ek sal opstaan en na my vader gaan. Opstaan uit my fodde en my vuil opstaan in onder die volle maan wat geel streep oor die vlei land gaan en huil aan sy breë skouer en hom saggies vra om alles te vergeet en te vergeef die jonk krag van my hoën wat hy moes dra dat ek weer soos 'n kindjie klein die lewe vol sonskyn voel die vreugde van my werk in die wingerd waar pers die swaar korrels hang dat ek weer voel my hande jonk en sterk die voorjaar skool te saggies teen my wang Voorwaar onmiddellik na my vader sal ek moet gaan en aan sy voete val. So wonderlike gedig en hoekom die gedig vir my so pas by ons tema van 'n gebroken hart en 'n gebroken hart wat oorgaan tot aksie. Eis luister net hoe die digter sy gedig begin. Ek sal opstaan en na my vader gaan. Opstaan uit my fodde en my vuil. Opstaan en onder die volle maan wat geelstreep oor die vlei land gaan en huil aan sy breë skouer. Dit word onderstreep hierdie opstaan. Daar gaan iets gedoen word want hierdie berouvolle hart van my bring my in beweging. En dan word die mooi beelde gebruik, né? Nou, hy gaan in die geel lig van die maan. Met ander woorde, dit is nie so helder nie. Dit is eintlik skemer want dis die wêreld van die sonde, van die gevaltendheid. En dan sê hy ek wil gaan waar helder die lig weer skyn. As ons na die Here toe kom, dan begin die lig weer helder skyn. So 'n berouvolle hart is 'n hart wat oorgaan tot aksie. 'n Gebroken hart nie noodwendig nie. Mense kan partykeer baie baie hartseer wees en selfs baie spyt wees oor wat jy gedoen het, maar dit beteken nie noodwendig jy gaan oor tot aksie nie. En so kry ons dit baie keer by mense dat hulle sê, "O, ek is so jammer oor iets wat ek gedoen het," maar daar gebeur niks nie. Was dit nog nie regtig 'n berouvolle hart nie. Koning Dawid gaan pleit by God om vergifnis en hy vra vir die Here om hom nuut te maak. Skep vir my 'n rein hart o God. Met ander woorde, Dawid wil hê dinge moet nuut word, daar moet 'n nuwe begin wees. Ons hoor mos baie keer van in 'n huwelik dat een van die van die mense in die huwelik 'n buiteegtelike verhouding gehad het en toe betrap die man of die vrou die ander een of uh, hulle op hulle selfoon boodskappe kry van die ander party en dan is dit 'n groot hartseer geleentheid. En dan na ruk, dan kom die nuus uit dat daai verhouding nog maar aangehou het. Dan was dit 'n hartseer hart of 'n bekommerde hart, maar nie 'n berouvolle hart nie. 'n Berouvolle hart sê, ek sal opstaan en ek sal na my vader gaan en ek sal weer in die wêreld van die lig gaan leef. Ek dink hier in Suid-Afrika het dit vir ons 'n baie belangrike boodskap. Ons kom uit 'n geskiedenis met 'n verlede waar daar dinge gebeur het wat nie altyd reg was nie. En die vrae ges het ons berou daaroor, oor dinge wat verkeerd gedoen is en wat gebeur het. As ons berou het, dan sal 'n mens altyd bereid wees om te gaan en te sê ek is jammer. Hoe kan ons dit regmaak? As 'n mens net bekommerd is en spyt is, dan staan jy nie op en sê ek is jammer, wat kan ons doen nie. Dan soek jy eintlik verskonings 'n regverdiging vir alles wat gebeur het. 'n berouvolle hart is 'n hart wat hom of haarself oopstel en sê hier is ek. Daar's geen verskonings nie, daar's geen verklaringe nie. Vergewe my, kom ons begin nuut. Ek wil jou uitnooi om baie mooi te dink aan jou eie lewe. Oor dinge wat gebeur het, dinge waaraan jy skuldig is en wat jy miskien ver weg gaan bera het. 'n Berouvolle hart sal daai dinge bring en sal na die mense toe gaan of die omstandighede en sê ek is baie jammer vergewe my kom ons begin nuut kom ons bid saam Onse Vader Dankie dat daar by U vergifnis is en dankie dat U met die Heilige Gees in ons lewens werk om ons harte rein te maak om vir ons berouvol te maak help vir ons waar dit nodig is om oor te gaan in aksie waar ons vir iemand moet gaan sê ek is jammer. Waar ons vir iemand moet gaan sê kom ons probeer weer. Dat ons dit sal doen en nie sal wegskram nie. Help vir ons om soos koning Dawid 'n berouvolle hart te hê in Jesus naam. Amen.